lekker om julle by ons te hê. Ken hom nie almal nie, maar dis lekker. Ek dink dit is 'n voorreg om saam met julle God daar net vanoggend. In hierdie week ry ons en een van ons vriende en een van ons Grace familie, Barry, moet opgeneem word. Hy gaan net maandag vir toetse en hy moet dadelik opgeneem word. En hulle vat hom vir 'n, wat noem dit dan, angiogram of wat ook al. En ek sien hierdie goed en Barry is heilerig gekom, daar is 'n groot man, maar die trane loop, hy kan nie met my praat nie. En ons kyk na hierdie planne en die verslae van die dokter, maar ek sal vir julle sê, dit lyk soos 'n hart wat jy gevat het en klomp kolletjies opgemaak het. Soos sy hart en sy are verstop. En 'n vreespak hierdie man weet. En hy huil as 'n groot man. Pastoor Frans was daar, Dawie was daar. Ons het hom gaan bemoedig, gaan bid vir hom. Om 'n lang storie kort te maak, hulle sê toe vir hom, hulle sal moet stente doen, maar het gaan 'n bitter moeilike operasie wees, want dit is op 'n baie moeilike plek in die hart. Maar hulle beveel aan hy moet hartomleiding kry. En hierdie ou sê vir my, ek is bang Pieter, ek soek dit nie. Hy sê ek voel my lewe is nog nie reg nie. My dinge is nog nie uitgesorteer nie. Gister was ons daar seker tot 11:30, toe sy nog nie in nie. En voor ek ry om te gaan voor te berei, dankie. Toe vat ek hom en ons bid sommer vir almal wat in die saal lê. En hy gaan toe aan in en hy was vir 'n paar ure in die hospitaal. En hy kom uit en vir daai ure wat hy daar was, kry die dokters nie een blokkade in sy hart nie. Hulle soek en hulle sit met hierdie plate en hulle sit met hierdie verslae wat hulle self gedoen het. Maar toe hy op die operasietafel kom, toe is daar niks nie. Ek wil net met julle ietsie gou deel voor ons die woord bedien. Ek ry en toe hy so bitter hartseer is en hy huil oor die foon, toe kan ek nie met hom praat en ek stuur hom 'n boodskap. My vrou was by en ek begin net met hom praat en hom bemoedig, maar die volgende oomblik toe begin ek met hom praat oor Gideon en ek sê vir hom, Gideon was in 'n situasie waar hy 'n oorlog moes gaan en julle ken die verhaal, gaan veg. En teen 300,000 man en God het hom so gesny totdat hy 300 oor het. En ek sê vir hom, Barry, God het 'n doel daarmee gehad, wat jy sien. God wou nie gehad het dat enige veteraan of Gideon self die eer moes gekry het nie, want dit is onmoontlik vir mense om 300,000 man te verslaan. Dit is onmoontlik. En ek sê vir hom, Barry, ek wil vir jou sê vanoggend dat geen stent gaan jou lewe verander nie. Geen dokter of geen internis gaan jou lewe verander. Geen bypass gaan 'n verskil maak nie, is net God. Dis maar God wil hê jy moet jou vertroue in hom sit. En dit is die uitslag. Ek wil jou vanoggend bemoedig en sê, is dit nie? Vanoggend toe hy my bel, 5:30 toe bel hy man my uit ICU uit. Toe sê ek's net besig om mense te bel. Ek's 'n nuwe mens, Pieter. Hy sê ek het so lank so gevoel. Ek wil vir julle sê, ek het my kop in skaamte gesak om te dink vir hoe min vertrou ons God in ons lewe. Daar's soveel dinge wat ons aanpak op ons eie, maar as dit kom by geloof en vertrou, is dit maklik om vir iemand te sê vertrou, totdat dit by ons kom. Ek skoon vergeet om my foon aan te sit. Sorry. Soek net gou aan die bok. En ek wil vir julle sê, kom ons vertrou God. Kom ons vertrou met alles wat in ons is. Amen. Verlede week het pastoor Freek gepraat oor die man van Bethesda. En toe hy verlede week hierdie woord oopbreek en so aan toe van die Gees van die Here my bietjie in 'n ander gedeelte. En ek wil vanoggend met julle praat oor die refleksie van genade in ons lewe. The reflection of grace upon our lives. En ons ken die verhaal, pastoor Freek en pastoor Frans het dit al mooi gepreek, maar ek wil dit op 'n ander vlak vir julle inbring. Hierdie man sit 38 jaar by die bad van Bethesda. Hy wag vir genesing, hy wag en hy kom en ons het daar gepraat in hierdie week. Hy kom en hy stagneer. Ek wil vir jou vra vanoggend, wat het daai man in 38 jaar gedoen om sy eie situasie te verander?
Jaar na jaar, dag na dag, maand na maand sit hy in hierdie bad en hy wag vir iemand om vir hom iets te kom doen, terwyl God kom en hy roer die water 1 keer 'n jaar. Ek dink as jy regtig desperaat was, het jy gesorg dat jy dan ten minste naby daai bad was. En as die engel gekom het, het jy net ingeval. Maar jy sien, hy het vrede gemaak met sy situasie. Hy het vrede gemaak met sy siekte en sy probleem. Ek wil vir jou vanoggend sê dat jaar na jaar sit ek en jy en ons maak vrede met situasies en siektes of enige soort negatiewe dinge in ons lewe. En ons bid daaroor, maar ons gaan maar net aan jaar na jaar. Jy sit mense in hierdie plek, ek praat van myself, wat kom met situasies keer na keer na keer. En ons vra die vraag, wanneer maak ons vrede? Het ons op 'n punt in ons lewe gekom wat ons vrede maak met ons situasies? Jy sien net toe God by hom kom, toe sê hy vir hom, wil jy gesond word? En die eerste ding wat hierdie man sê is, ek het niemand nie. God het hom nie gevra, Jesus het hom nie gevra, hoekom nie? Hy sê, wil jy? Ek wil vanoggend vir jou sê, die Gees van die Here vra in hierdie plek vanoggend, wil jy vanoggend? Daar's geen hoekoms en maar nie. Hy vra jou, wil jy vanoggend? Ek glo met my hele hart dat God gaan iets groots doen vanoggend in ons midde. In hierdie week, toe sit ek en pastoor Freek en Frans en Dawie sit ons en ons het 'n vergadering en ons begin net 'n bietjie praat oor genade. U wat nou 'n pad stap saam met ons sal weet ons is lief vir die genade woord. Ek hou daarvan om die genade oop te breek en genade is 'n deel geword van my lewe. Ek het hoeveel keer gesê ek kan nie hierdie woord lees as ek nie God se genade raak lees nie. En ons begin praat hoeveel mense en ons het dit weer hierdie week gehoor wat pastore of 'n dominee my letterlik aanspreek daaroor en sê my hele genade predikers gee 'n groen lig vir sonde. En ons praat daaroor. Ek wil vir jou sê dat die woord sê in Romeine 5 vers 20. Hy sê, maar die wet het daarby gekom sodat die misdaad meer sou word. En waar die sonde meer geword het die genade nog maar net oorvloediger geword. Dit beteken nie ek en jy kan doen wat ons wil nie. Dit beteken nie hoe meer ons sonde doen of hoe meer ons in sonde beweeg, hoe meer is God se genade nie. Ek dink Romeine 6 praat mooi daarvan. Hy sê sal ons aanhou met die sonde. Hy sê nee, stellig nie. Ons het dit ons afgesterf. Die punt wat ek vanoggend maak, mense wag nie vir genade om te sondig nie. Mense wag nie vir 'n groen lig nie. Hulle het al reeds gesondig onder die wet. So hoe vertel mense my dat ons gee mense 'n groen lig om te sondig? Met ander woorde, vanoggend wil ek net weer oor 'n paar belangrike dinge praat. Ek gaan goed sê wat jy al gehoor het. Ek gaan goed oopbreek wat jy dalk nog nie gehoor het nie. Maar genade moet jy verstaan vanoggend. Het by die man van Bethesda ingestap daai oggend. Genade is nie 'n doktrine nie. Genade is nie 'n woord. Genade is 'n persoon. En sodra jy genade ontmoeting het met genade, verander jou hele lewe. Die Griekse woord en die Griekse verklaring sê dat grace is the unmerited and undeserved favor of God upon the heart of man. En daar stop ons altyd. Ek wil vanoggend praat oor die tweede gedeelte van die definisie van unmerited and undeserved favor. Onverdiende guns. Dis wat genade is. Maar dan sê hy die tweede gedeelte, and the reflection thereof in life. Ek wil vir jou sê, ek en jy het 'n verantwoordelikheid vanoggend om daardie genade uit te reflekteer, uit te leef, uit te wys. Dan kan ek en jy werklik sê, ons leef en beweeg in genade.
and meditate and deserve favor. Efesiërs 2 vers 8. Want uit genade and deserve is julle gered. Jy het nie kruis toe gegaan nie. Ek het nie kruis toe gegaan nie. Jesus het kruis toe gegaan. Deur die geloof en dit nie uit jouself nie. Dit is 'n gegawe van God. Ek wil jy verstaan die eerste ding dat hierdie onverdiende guns wat God en ek in jou lewe gee, hierdie onverdiende gawe is 'n gawe, is 'n geskenk van God. Jy kan dit nie verdien nie. Ek gee nie om wat jy vir my vanoggend sê nie, daar's niks wat jy kan doen of nie doen nie wat God se gawe verdien nie en God se guns en genade in jou lewe verdien nie. Dis 'n geskenk. Dit is 'n gift from God. Die doel van ek en jou redding. Ek het dit al soveel keer gesê, maar terwille van hierdie woord, die doel van ek en jou redding is nie om hemel toe te gaan nie. Die doel van ek en jou redding is om dit wat God aan ons geplaas het te reflekteer. Die doel van ek en jou redding is om dit uit te bring, dat mense kan sien wat God in my en jou lewe gedoen het. Wat is hierdie heerlikheid? Ek en jy moet hierdie Christus, hierdie heerlikheid moet ons reflekteer. Wat is hierdie heerlikheid? Ons kan onthou Genesis 1 vers 26. Kom God en hy sê, laat ons, Vader, Seun, Heilige Gees, laat ons iets maak. Kom ons maak iets wat na ons gelyke is en na ons beeld. En God maak vir ek en jou. Hy maak die mens. So die eerste ding wat God doen, sy eerste doel en sy eerste plan en sy eerste droom is om sy gelykenis in ons te kry, sy beeld in ons te kry. Die tweede gedeelte in Exodus 33, 34. Ek het 'n bietjie daaroor ook gepraat. Kom God by Moses op die berg. En Moses sê vir God, ek wil die heerlikheid sien. Hierdie heerlikheid wat ek en jy vanoggend moet uitreflekteer. Ek wil hierdie goed sien, God. Jy sien, maar die eerste ding wat God doen, die heel eerste ding wat hy sê, daar's 'n voorwaarde. Hier is nou 'n kwalifikasie vir jou. Anders kan jy nooit my heerlikheid sien nie. In elk geval, jy kan dit nie sien nie. Want niemand kan God se heerlikheid sien en bly leef nie. Maar jy gaan dit hoor. Maar daar's 'n kwalifikasie, Moses. Gaan berg jou in die skeur van die rots. En in daai oomblik maak God eintlik 'n openbaring van Christus, die rots. En hy sê vir hom, voor jy my heerlikheid kan ervaar op jou lewe, voor jy nog kan dink hoe lyk my heerlikheid, moet jy eers in die rots kom. Kom eers in die rots, en daarna sal ek dit aan jou openbaar. En Moses gaan en hy gaan berg hom in die rots. Hy gaan berg hom in Christus. En God kom verby en ons ken die gedeelte en hy sê, Here, Here, barmhartige en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierendheid en trou. En wat God kom toe hy sy heerlikheid kom vra, toe kom wys God om wie hy is, sy karakter. En die derde ding is in Johannes 2, kom Jesus en hy doen sy eerste wonderwerk. En hy verander op die bruiloft die water en die wyn. En hy sê net daarna, hy sê, ek het deur dit wat ek gedoen het, dit wat ek my vermoë tentoongestel het, het ek my heerlikheid geopenbaar. Met ander woorde, hier is 3 goed wat gekoppel word aan God se heerlikheid wat ek en jy moet reflekteer op 'n daaglikse basis. Nommer 1, sy beeld. Nommer 2, sy karakter. En nommer 3, sy vermoë. Ek en jy het God se wat soos hy is ek en jy in hierdie wêreld, sê die woord. Jy sien daar, hierso vanoggend, Moses het van die berg af gekom en hy het so geskyn
vanweë die heerlikheid van God wat uit hom uitkom, dat hy die mense en die volk verblind het. En hy moes 'n bedekking opset, sodat hulle nie hierdie heerlikheid kan sien nie. Hoekom? Want Moses was naby God. Ek gaan nou praat daaroor. Jy sit vanoggend miskien in hierdie plek en jy sê, maar weet jy wat? As ek's nog op daai plek, dat God se heerlikheid en dat hierdie grace van God, hierdie genade deur my kan reflekteer nie. Daar's soveel goggas in my, soveel geraamtetjies, soveel goggas in my lewe wat ek nog eers moet ontslaa raak. Een van my kosbare vriende, Dani van Wyk, en hy was saam op skool. Hy sukkel eendag met 'n vrou wat hom dieselfde vra oor genade en sy's vies vir die genade predikers. En hy sê naderhand kan hy niks meer vir haar sê nie en hy loop saam met haar kar toe laat hierdie tannie nou maar net kan ry. Want hy het beter dinge vandag om te doen. En hy sê toe hy by haar voertuig kom, toe sien hy sy moes seker deur 'n paar springkane gery. Want die goggas en die jewels en die alles is so geplak op daai windskerm. En die gees van die Here begin met hom praat en hy vat aan die tannie klim uit jou kar uit. Kom kyk gou hierso. En hy sit daar voor die windskerm. Hy sê, "Wat sien jy?" Sy sê, "Ek kan niks sien nie want die son se strale reflekteer op die windskerm." Hy sê, "Tannie, kom ek wys jou iets." En hy stap na die kar toe en sy sien die goggas. Hy sê, "Dit is die genade van God." As ek en jy op 'n punt en 'n plek in ons lewe kom wat ons kan toelaat dat God net sy heerlikheid deur ons kan skyn, dan vergeet ons van hierdie goed. Ons word gefokus nie meer op die sonde nie, maar ons fokus is op God, op Christus. En dit is wat ek in jou lewe gaan verander. Ek wil nie hê jy moet vanoggend hier sit en elke keer fokus op die verkeerde goed in jou lewe nie. Fokus, kry jou fokus en jou oog op Christus. 2 Korintiërs 3 vers 18. Jy ken hierdie gedeelte, ek wil net vinnig deurgaan. En terwyl ons almal met 'n onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons verander na dieselfde beeld van heerlikheid tot heerlikheid as deur die Here wat die Gees is. Met ander woorde, hier's 3 belangrike dinge. Die eerste ding is, as jy in die spieël kyk, wie sien jy? Wat sien jy? As jy in die spieël kyk vanoggend, dan sien jy die heerlikheid van God, sê hierdie gedeelte in Korintiërs. Hy sê, terwyl jy in hierdie spieël kyk, word jy verander. En dit is my hart vanoggend, dat ons in hierdie plek verander. Dat ons hier kan uitstap en dat hierdie woord vanoggend verandering bring in ons lewe. Dat ons nie stagneer jaar na jaar soos die man van Bethesda sit in 'n plek en 'n posisie wat ons sokkerbal beteken vir die God nie, soos wat Dawid sê nie. Die derde ding is na dieselfde beeld van Christus word ons verander. Ek wil vir julle sê dat wat kyk jy, wat sien jy in jou lewe as jy voor die spieël staan? Nie een van ons wat hier vanoggend staan of sit, was nie vanoggend voor 'n spieël nie. Dink as jy nie voor 'n spieël was nie, dan sou iemand dit al lank vir jou gesê het. Want ek wil vir jou sê, wat sien jy? Dames, wat sien jy? Sien jy dalk 'n straplooitjie in jou gesig? Of sien jy dalk 'n grys haar? Ek sien hulle het nou sulke lekker spray. As jou hare swart is, dan het jy so 'n brokkie spray. So as die grys haartjies uitkom, dan spray jy dit net weer swart, tot jy by die haarkapper uitkom eendag. Sien, wat sien ons? Wat sien ons? Jakobus 1 vers 22 tot 29 sê, en word daders, reflekteerders van die woord, en nie net hoorders nie, wat hulle self bedrieg nie. Vers 23, want as jy nie 'n dader, as jy nie 'n reflekteerder is nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in die spieël sien, en nie Christus nie.
Jy sien, en hier is ons groot probleem in ons lewe, hierdie natuurlike gesig wat ons sien, hierdie eie ek. Hierdie eie ek. Wat sien jy vanoggend? Ek wil na die prediking van hierdie woord vanoggend, as jy weer in 'n spieël kyk, moet jy anders na jouself kyk. Dit gaan nie meer oor hierdie eie ek nie. Maar dit gaan oor Christus in my, die hoof van heerlikheid vanoggend. Wat sien jy vanoggend? Net belangrik, hierdie gedeelte praat, hy sê hy wat insien in die volmaaktheid. Insien, met die klem op insien, vers 25, maar hy wat diep insien, sal gelukkig wees. Die klem op insien vanoggend, hoe sien ek en jy? Of anders, hoe sien mense ek en jy? Met hierdie gedeelte van die insien waaroor die skrif praat, wil ek 2 skriffies net gou uithaal. Dis vir my 2 wonderlike openbarings gedees. En die eerste een is in Hebreërs 12 vers 14. Ek wil vir julle sê dat al 2 van hierdie skrifte voel ek dat baie keer die kerk en die kinders van God heeltemal uit verband uitdruk of trek. Wat my toe om gou te verduidelik, Hebreërs 12 vers 14. Hy sê, jaag die vrede na met almal, alle mense, en die heiligmaking waar sonder niemand die Here sal sien. Jy sien, hier is die probleem. Ek dink wat ons inlees in hierdie gedeelte van Hebreërs is, dat as jy die heiligmaking nastreef nie, sal jy nooit kwalifiseer vir hemel of ewige lewe nie. Maar hierdie gedeelte praat glad nie van hemel of ewige lewe nie. Die tweede probleem is, as ons sê dat heiligmaking, ek wil hê jy moet mooi luister vanoggend wat ek sê, as ons sê heiligmaking is 'n kwalifikasie vir hemel of ewige lewe, dan wat van die A-gedeelte van hierdie skrif? Leef in vrede met alle mense en die heiligmaking. As jy vanoggend in hierdie plek sê, en jy het 100% vrede met elke ou wat voor jou loop, of agter jou loop, of wat daar bly, of daar bly, dan kan ek sê, yes, jy kwalifiseer. So wat sê hierdie skrif vir ons? Ek wil vir jy sê, jy moet onthou dat, om Christus te reflekteer, in ek en jou lewe, is baie keer die enigste manier, hoe mense Christus ooit gaan sien. So ons moet kyk daarna. Sonder heiligmaking, sonder vrede met alle mense, gaan niemand Christus sien nie. Hulle gaan nie Christus in jou sien en in my sien nie. Ek en jy nodig om heiligmaking te leef, na te streef. Ek en jy nodig om vrede te maak met mense waar ons gaan. Hoekom? Sodat ek kan reflekteer, effektief reflekteer. Ons kom nou die dag, so weer terug, stap ek en raai daar in 'n Christelike plek in. Ek wil vir julle sê, ek het lanklaas in my lewe Christus so pertinent in iemand se lewe ervaar. En was so 'n klein swart mannetjie, Temba is sy naam. My vrou kom my nie weggekry van Temba nie. Hy begin praat, ek wil vir julle sê dat God se gees het daai hele plek gevul as daai mannetjie net sy mond oopmaak. En ek stuur vir hom, ek vat 'n boodskap, want daar was baie mense, ek vat sy telefoonnommer en ek stuur hom 'n boodskap daarna. Ek sê vir ek sê vir hom, Temba, ek sê vir haar, I could have seen Christ in you today. En ek begin met hom praat en ek sê vir hom, ek het nog nooit in my lewe so ervaring gehad van Christus in iemand, soos daai klein mannetjie. En hy stuur vir my baie mooi boodskap terug. Jy sien, dit is om Christus te reflekteer. Dit is om die wêreld te oorwin. Ons gaan nou kyk daarna. Een van die Griekse verklaringe, ek hoop ek sê dit reg, Baxter,
Ekstern verklaring, sê dat heiligmaking is om toegelaat te word in 'n nader nabyheid aan God. Om heiligmaking te leef wat jy toe om in 'n nader nabyheid van God te lewe. U sal onthou Efesiërs 2 vers 3. Hy sê deur die bloed van Jesus, deur die kruis het hulle wat ver is nader gekom. Sal onthou toe Moses by die brandende bos was. En die oomblik, ons het nou die dag daaroor gepraat, die oomblik toe hy God nader, toe sê God vir hom, "Wow Moses, trek jou skoene uit, jy bevind jou nou op heilige grond." Jy sien daar's iets om nader aan God te beweeg in ek en jou lewe. Numeri 14 vers 11 ken ons die gedeelte waar God die hele volk wil uitwis. En Moses vra en pleit vir die volk en God sê, is reg so, maar voorwaar as wat ek lewe en gelyk met dit dan sê, en die aarde vol sal word van my heerlikheid, sal ek hulle spaar. God maak 'n belofte dat hierdie aarde sal gevul word deur sy heerlikheid. In Efesiërs 1, 22 tot 23 en ook Efesiërs 5 vers 20 is 'n mooi gedeelte, praat hulle van Christus is die hoof van die liggaam. Hy sê dan daar verder, hy sê dan ons is been van sy been en ons is vlees van sy vlees. Met ander woorde wat hy gedeelte sê dat ek en jy het die vermoë. Ek wil dit anders sê, ek en jy is die enigste persoon wat die vermoë het om God te reflekteer. Want ons is been van sy been en ons is vlees van sy vlees. Ek en jy is die enigste wese wat gestalte kan gee aan God op aarde. Daarom kom en hy sê hierdie aarde sal vol word van my heerlikheid. Ek en jy het nie 'n keuse om hierdie heerlikheid uit te leef en uit te straal nie. Die tweede gedeelte is Matteus 5 vers 8. Hy sê salig is hulle wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Ons praat nou van daai sien, daai diep insien. Nog 'n ding. As ons verkeerd lees en ons lees hemel daarin, dan lees ons dat salig is hulle wat 'n rein hart het, want hulle sal die hemel sien. Maar nou wil ek vir jou net verwys na Gods manne en Gods vroue. Ons dink aan Moses, ons dink aan Salomo, ons dink aan Dawid, Jesaja, daar's soveel, Job, al hierdie godsmanne, Rut, Maria, al hierdie vrouens. Hierdie mense het almal rein harte gehad. Ek wil hê jy moet hoor, hulle het almal 'n rein hart gehad. Maar hulle was nie righteous nie. Hulle was nie geregverdig nie. Daarom moes Jesus toe hy gekruisig is, afgevaar het na die doderyk toe. Wat het hy daar gaan doen? Hy het vrymaking gaan bring vir hulle. Hy moes die evangelie van die kruis gaan verkondig het aan hulle. Dit was nog nie deel van hulle lewe nie. Met ander woorde, 'n rein hart kwalifiseer nie. Kom ons lees nou weer nadat ons na die betekenis gekyk het. Hebreërs 12 vers 14. Is nou maar my eie gedeeltes wat ek insit. Jaag die vrede na en die heiligmaking. Dit sal jou toelaat om nader aan God te leef. En mense sal dan Christus in jou sien. Amen. Matteus 5 vers 8. Salig is hy wat rein van hart is, want God sal naby hulle wees, sodat hulle in 'n intieme verhouding met hom kan leef en mense die refleksie daarvan kan sien. Jy sien, ek raak so opgewonde oor die woord, want as soveel dingetjies wat in die woord net vir ons geopenbaar word, as ons regtig indelg in die woord. Maar dan kom ons by 'n gedeelte in ek wil amper sê, is 'n bietjie vir my 'n waarskuwing. Ek sal amper klaar, is warm. In 2 Korintiërs 4 vanaf vers 3, kom ek lees dit net gou.
Okay, 2 Korintiërs 4 vanaf vers 3. Maar as ons evangelie dan nog bedek is dit bedek in die wat verlore gaan, naamlik die ongelowig, in wie God van hierdie wêreld die sinne verblind, sodat die verligting van die evangelie van die heerlikheid van Christus, wat die beeld van God is, nie op hulle sal skyn nie. Want ons verkondig nie onsself nie, maar Christus Jesus as Here en onsself as diensknegte om Jesus wil. Want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte geskyn het om die verligting te bring. En dan Kolossense 1 vers 13 sê vir ons, hy God het ons verlos uit die mag van die duisternis en oorgebring in die koninkryk van die lig van sy seun. Kom ons kyk net gou na Matteus 5, ek's amper klaar. Ek gaan nou opsom. Matteus 5, mooi gedeelte. Vanaf vers 14, julle is die lig van hierdie wêreld. 'n Stad wat op 'n bo berg lê, kan nie weggesteek word nie. En 'n mens steek ook nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maatemmer nie, maar op 'n staander, en dit skyn vir almal wat in die huis is. Laat julle lig dan so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke sien en julle Vader verheerlik. Ek wil vir julle sê, hierdie gedeelte sê duidelik dat ek en jy kan nie onder 'n maatemmer hierdie lig uitbring nie. Maar sodra mense hierdie lig van ons sien, sodra ons hierdie genade, sodra ons Christus reflekteer in ons lewe, dan word God verheerlik. Nie ek nie. Ek kan niks doen nie. Dis alles deur Christus. Hy sal verheerlik word daaroor. 'n Baie mooi gedeelte wat ek wil verduidelik gou, is die ster van Bethlehem. Jy moet verstaan dat die ster van Bethlehem was die teken dat die lig in die duisternis sou kom. Dit was die teken van die ster van Bethlehem. Want in Johannes 8 vers 12 kom maak Jesus 'n bietjie moeilikheid. En hy kom sê, daar tussen die fariseërs en die skrifgeleerdes, kom hy en hy sê, ek is die lig van hierdie wêreld. Allee, jy moet mooi verstaan wat hier gebeur. Hier begin Jesus 'n moeilikheid. Die fariseërs is boos. Hulle is klaar, hulle het nou genoeg gehoor, hulle is keelvol van Jesus se uitlatings. Hoekom? Jy sien, net daarvoor dit in Johannes 7 was die loofhuttefees. Dis baie interessant, luister gou. En tydens hierdie loofhuttefees in Johannes 7 was daar 'n paar dinge wat gebeur het. Daar was 'n paar gebruike en tradisies wat hulle gedoen het. En tydens hierdie loofhuttefees het hulle hierdie menaras, hoe spreek mens hierdie menorahs, hierdie kandelare, dankie. Het hulle 4 van hierdie kandelare gevat en op die hoogste punte van die tempel gesit, elk met 7 fakkels wat brand. Tydens die hele loofhuttefees het hierdie 4 kandelare met 7 fakkels gebrand. En dit het die volk bewus gemaak van 'n paar dinge. Hulle moes bewus geword het van dat hulle lewe in die woestyn. Hulle moes bewus geword het dat God hulle uit die hand van Farao kom uitlei het, vanuit Egipte uit. En dit het hulle ook laat dink aan die 4 kolom wat God hulle deur die nag gelei het. En dan sodra die hittefees klaar is, as die loofhuttefees klaar is, het hulle hierdie lig doodgemaak as 'n bewys dat die Messia moet nog kom. En hier kom Jesus. En net nadat daai gebeurtenis plaasgevind het in Johannes 7 en hulle maak hierdie kandelare dood, kom maak hy 'n verklaring, kyk, ek is die lig van hierdie wêreld. En hierdie manne word boos, hulle word kwaad, hulle wil moeilikheid maak. Jy sien, kom ek lees net gou voor ons aangaan 1 Johannes 1. My papiertjie het
Johannes 1, baie bekend, maar kom ons lees hom net gou, hy sê, van vers 4 af, in hom was lewe, en die lewe was die lig van die mense, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Daar was 'n man van God gestuur, wie sy naam Johannes was. Hy het tot 'n getuienis gekom, om van die lig te getuig, sodat almal deur hom sou glo. Hy was nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die waaragtige lig, wat elke mens verlig, was aan die kom van die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en die wêreld het hom nie geken nie. Jy sien, ons probleem vanoggend is nie duisternis nie. Ek wil dit baie duidelik stel, ek en jou probleem vanoggend en die kerk se probleem is nie duisternis nie. Ons probleem is 'n tekort aan lig in ons lewe. Dit is die lig, dit is die genade, dit is die Christus wat ek en jy moet uitstraal. So ek wil hê vanoggend as ons hier wegloop, moet ons alles in ons vermoë doen om toe te laat dat hierdie lig deur ons sal skyn. Dat hierdie lig mense sal verblind, dat hulle sê, wat het ons? Hierdie aarde moet gevul word met hierdie heerlikheid. Ek is klaar met die bediening van die woord. Barabbas, ek word nou die oggend wakker met Barabbas. Barabbas is 'n rower en hy's 'n moordenaar en hy's 'n krimineel. Hy was 'n terroris wat teen die Romeinse reg en regering gewerk het in elke faset van sy lewe. En Barabbas word gevonnis tot die dood. Ons ken die verhaal. En hy sit daar en hy moet die kruis dood ervaar. Hy's gevonnis, hy moet aan 'n kruis sterf. En die gebruik van die Paasfees daai tyd was gewees van die uitruiling en Pontius Pilatus kom en hy bring vir Jesus en Barabbas en hy sê vir die volk, wie moet ek vrylaat? En die volk sê, ons soek Barabbas, ons soek Barabbas. En ons ken die verhaal, Barabbas, die krimineel word vrygelaat en Jesus gaan en hy verduur die kruis. Daar was nie veel meer gesê van Barabbas in die woord nie, maar ek het 'n bietjie gaan kyk, daar's een Griekse manuskrip wat sê dat Barabbas was die oggend van Jesus se kruisiging by die kruis. Dit sê vir my een ding, dat Barabbas was deel van die kruis. Hy het hom vereenselwig met die kruis van Jesus. Maar sien, toe gebeur daar 'n belangrike ding, want ek het verder gelees, hulle reken dat Barabbas van daar af weer die pad duister geraak het, en hy's later gedood deur die Romeine, nadat hy in rebellie gekom het teen die Romeinse soldate. Die vraag wat ek wil vanoggend sê, ek en jy deel geword van die kruis, van die genade van Jesus Christus. Ek en jy, jy kan maar vir ons kom speel asseblief. Ek en jy is reeds deel daarvan. Op Barabbas loop uit, hy maak 'n keuse om dit wat hy daai oggend by die kruis ervaar het, nie te reflekteer in sy lewe nie. Ek en jy is 'n tipe van Barabbas. Ek en jy moes die kruis dra, ons moes die kruis verduur het. Jesus het in ons plek gekom en hy het gesterf. Ek wil jou vanoggend vra, kom ons reflekteer dit. Ek wil afsluit met Lukas 10 vers 25, 'n baie bekende gedeelte van die barmhartige Samaritaan. Daar lê die man, hy's geroof. Hy lê daar, hy's daar vir die dood gelê, sê die woord. En die eerste ou wat verbykom is die priester, die wet, wat niks van daai man se toestand doen nie. Die tweede een wat daar verbykom is die leviet, die kerkraad, die kerk, wat op daai stadium ook niks aan hierdie ou se probleem doen nie. Maar die derde ou, die Samaritaan, jy moet onthou dat 'n Samaritaan was niks in die oë van die Jode nie. Die Jode het hulle beskou as honde. Dit was 'n basternasie, hulle sê dit was 'n baster tussen 'n heiden en 'n Jood. So hulle was uitgewerk, hulle was niks gewees nie. Maar hierdie niks kom en hy kom ontferm hom oor hierdie man. Hy kom en
Hy gee vir hom olie op sy wonde. Hy gaan en hy verbind hierdie wonde. Hy laai hom op sy rug en hy vat hom herberg toe. Hy betaal sy skuld en sy rekening vir hom. Jy sien, Jesus word uitgejou as 'n vriend van die sondaars. Hy word uitgejou as 'n wyndrinker. Hy word uitgejou. En hulle wil hom met klippe doodgooi soos 'n hond. Jesus is die een wat gekom het en ek en jou lewe kom verander het. En Jesus vra hulle vraag. Hy vra vir hulle, wie van hierdie drie het hierdie man se naaste geword? En hulle sê sekerlik die ou wat goed gedoen het. En Jesus maak daar so 'n verklaring en hy sê, julle is reg. Gaan en doen dit. Gaan reflekteer dit wat julle nou gehoor het. Hulle vanoggend sê ons is klaar met die bediening van die woord. Net soos die Bethlehemster die teken was vir die lig, dat die lig kom in die duisternis. Soos ek en jy wat vanoggend hier sit, 'n teken van die lig van Christus vir 'n verlore wêreld. Kom ek en jy gaan hierdie week, kom ons werk daar, kom ons bid daaroor. Kom, dit is tyd om te verander, dit het tyd gekom word, dat ons dit wat ons hoor van hierdie kansel af, maak nie saak wie die woord bedien nie, dat ons dit begin reflekteer in ons lewe, sodat ons 'n wêreld kan verander. Amen, dankie daarvoor. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Let the blind say, I can see. It's what the Lord has done in me. Let the weak say, I am strong. Let the poor